Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, Christen jeug en hul boeke. Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Filippense hoofstuk 4 vers 8. Diegene wat nie 'n slagoffer van Satan se planne wil word nie, moet die paaie van die siel goed bewaak. Hulle moet vermy om te lees, te sien of te hoor wat onrein gedagtes sal suggereer. Baie van die gewilde publikasies van die dag is gevul met sensasionele stories wat die jeug in goddeloosheid opvoed en hulle op die pad na die verderf lei. Blote kinders in jare is oud in 'n kennis van misdaad. Hulle word tot die kwaad aangehits deur die verhale wat hulle lees. Die saad van wetteloosheid word breed gesaai. Niemand hoef te verwonder dat 'n oes van misdaad die gevolg is nie. Die lesers van fiksie gee hulle oor aan 'n ewel wat spiritualiteit vernietig en die skoonheid van die heilige bladsy verduister. Dit skep 'n ongesonde opwinding, koors die verbeelding, maak die verstand ongeskik vir nuttigheid, speen die siel van gebed en diskwalifiseer dit vir enige geestelike oefening. Moenie toelaat dat jy die blaaie van 'n boek oopmaak wat twyfelagtig is nie. Daar is 'n helse fascinasie in die literatuur van Satan. Dit is die kragtige battery waarmee hy 'n eenvoudige godsdienstige geloof afbreek. Moet nooit voel dat jy sterk genoeg is om ongelowige boeke te lees nie, want hulle bevat 'n gif soos die van adders. Jong mans en jong vroue, lees die literatuur wat julle ware kennis sal gee en wat 'n hulp vir die hele gesin sal wees. Sê ferm, ek sal nie kosbare oomblikke spandeer om te lees wat vir my geen nut sal hê nie en wat my net ongeskik maak om ander te dien nie. Ek sal my oë sluit vir ligsinnige en sondige dinge. Hoe gereeld en ywerig jy die Bybel bestudeer, hoe mooier sal dit voorkom, en hoe minder genot sal jy 'n verligte leesstof. Bind hierdie kosbare boek aan jou harte. Dit sal vir jou 'n vriend en gids wees.